noem dit my burgerkabelkarretjie. Toe ek toe nou destijds siek geraak het, en baie sleg geslaap het, dan moet ek nou die oggende hier afsikkel na die posbus toe, en as die koerant nog nie daar, dan kom ek terug, en dan net 'n kwartier later, dan hoor ek die trek 'n kar weg, of 'n bromponie, dan is die koerant weer daar. En vooral op dae wat het, toe het nog gereen, nou is het relatief skaars, dan moet jy nou hier nie nattigheid afgaan. En toe kom ek nou, toe dink ek, ek moet 'n plan maak met die story. En aanvanklik het ek, die tou wat ek gebruik het daar, was 'n gatsometer kabel. Ek het by 'n afgetrede verkeerspolisman, het ek van die gatsometer kabel gekry, en is een baie sterk ding. En ek was baie suinig en heilig op die draad, want hy is een sterk story gewees. Maar toe dit nou later aan die geest geet, ek het nou vervang met gewone wasgoedlijn. Ek beskou daar die kabelkar van my as een noodzakelijkheid. Ek sal nie daar sonder kan klaarkom nie, soos deze daar is een mense met selfone. Die ding, ek haal die korant nie later nie as 5 uur in die oggend uit, baie keer net na die aflewer is 3. En dan lees ek dit deur, en wanneer die 7 uur nie so op RSG opkom oor die radio, dan is het al ou nies.